Die van julle is al in die atmosfeer van hierdie feestyd en so. Jy nou voel, jy is op vakantie, jy is nou in hierdie relaxing mode, as ek so kan sê. Al hierdie dinge. Die van julle is so. Ja. Oké, okay, nou span julle wat sê, oké, okay, maar weet julle, dit is nou wel tyd voor Kersfees. Nie baie ver van nou af, dit, jy, binne is 2 weke, 1.5 weke, dan is het Kersfees. En ek het bietjie gaan sit en dink oor, wat kan die mens doen, wat is, jy weet, voor die tyd van Kersfees? Hoe maak een mens voor die tyd van Kersfees? Christusfees. Ek wil meer sê Christusfees. Dat ons meer ons klem lê op Christus, wat deel van die fees is. As. En ek gaan lees toe, Lukas 3 vers 1 tot 6, ek kan so op my blaai, van net voordat Jesus in sy bediening ingegaan het, was daar iemand wat ook een voortyd een belangrike rol gespeel het, en sy naam was Johannes die Doper. En Lukas 3 vers 1 tot 6 sê dan, en in die 15e jaar van die regering van keizer Tiberius, toe Pontius Pilatus gouverneur was van Judea en Herodes Feefos van Galilea en Filippus, sy broer Feefos van Iturea en die land van Tasmoetius en Lucius Feefos van Abilene. Tijdens die hoogpriesterskap van Annas en Caiaphas het die woord van God gekom tot Johannes, die seun van Zacharia in die woestyn. En hy het gekom in die hele omtrek van die Jordaan en die doop van bekering tot vergifnis van sondes verkondig. Soos geskrywe is in die boek van die woorde van Jesaja, die profeet waar hy sê, die stem van een wat roep in die woestyn, berei die weg van die Here, maak sy paaie regheid, elke dal moet opgevul word en elke berg in hemel moet wegsak en die kom daaie sal regheid pad word en die skurwe plekke gelyk weer en alle vlees sal in heil van God sien. Tot sover. Nou die groot en slim wetenskaplike met die naam van Albert Einstein en jy het ons seker van hom gehoor. En een keer gesê, dit is waansin om iets oor en oor te doen en verskillende uitkomste te verwag. Kan ek dit weer vir jou sê? Hy het gesê, dit is waansin om iets oor en oor te doen, dieselfde ding, oor en oor te doen en verskillende uitkomste te verwag. Nou, plat Afrikaans sal dit so iets sê. Jy is mal as jy dink, dat as jy dieselfde ding oor en oor doen, iets net daaruit sal. Dit klink op as Einstein, net so voor Kersfees, die ding gesnap het. En as jy gekyk na hierdie tyd, dan sien ons hoe mense jaag na vir hulle vakantieplekke, jaag om nou partijkies en afsluit partijkies van werke by te kom, jaag om besiende te koop wat hulle nie eens kan bekostig nie, om onder die boom te sit en jaag om kost en massa kost te eet en ongezonde kost te eet. En partij mense dan by partijkies verder gaan en bykie wingerdgriep kry en al die goed, en elke jaar gebeur dit. En dan dink jy, dat mense dink om elke keer wat hulle dit doen, dat hulle dit gelukkig sal wees. Dat hulle eindelijk vergeet van laas jaar, toe hulle dit gedoen het, was hulle nie so gelukkig. So hy wonder of Einstein daar iets sweets. Besef jy. Maar weet julle wat? Lukas vertel vir ons een story. Een story van, dat ons, en die tyd gebruik as een voorbereidingstyd, soos Johannes, om vir Jesus die weg, die pad, voor te bereid.
Dit is my en jou taak om het te doen. Het is my en jou taak om in net vakantie te hou, en partijtjes te hou, en net lekker te eet. Ons moet weer bykie gaan besin oor die ware betekenis van wat ek en jy my vergis is moet doen. En ek sê dit al so, en Johannes sê dat Jesaja 40 vers 3 en 5 hierdie gedeelte uitgehaal, en ek moet veel goed uitgehaal wat praat oor wat hy gesê het, wat ons kan doen, wat ons tussen nou en kerfies kan doen. En die eerste ding wat hy sê wat ons kan doen voor die tyd, voor Christus' komst, voor sy bediening, wat hy gesê het, wat Johannes gesê het, wat ons doen, is berei die weg van die Here voor. Berei die weg van die Here voor. Nou sê jy sê, skiel, dis heb ek jy breed gesteld, hoe berei ek die weg van die Here voor? Ek, hoe kan ek nou vir die Here hierdie pad uitleg? Dis een bykie onmoordelik. Nee, dit is nie onmoordelik. Want jy sê, ons moet weer eens tot die besef kom, weer eens tot by die plek kom, waar ons besef wat oor kerstfeest gaan. Ons moet weer verwondering kry oor die Christusfeest. En dit nie net gaan oor die kerstboom, en die presente, en die lekker eet op die kerstdag nie. Maar dit gaan oor dat ons die prentjie moet kry van, dit is oor Jesus Christus. En hoe ons die pad sal voorbereid, is om nou al vir hierdie wereld te wees wat is liefde, wat is hoop vir hierdie wereld. Want die wereld sit sonder liefde, die wereld sit sonder hoop. En ek en jy het het, ons het Christus moet alweer in ons harte gebore gewees het. Hy moet alweer Jesus gebore gewees, al kan, want anders sal ons net nog maar, nog een jaar en nog een jaar Kerstfees oor en oor doen, soos wat Einstein sê, en dit sal geen betekenis hê. Maar wanneer Christus in ons harte gebore is, en ons kan die vrede vors aan die wereld voorstel, dan sal daar miskien vrede kom. Dan sal daar miskien kom op een plek, en ons op een plek kom, waar mense Christus weer eens sal ontdek, en dat het nie sal gaan soos in Amerika, waar hulle kinders uitwis, om ons punt te bewys nie. My kerk het dan genoeg stil geblei, oor Jesus Christus, en kom ek sê vir julle, en ek sê dat dit gaan op YouTube kom, die land, Suid-Afrika is op pad, om kerstfeest, en paasnaweek, en ek het al die goed weg te maak, en wat gaan jy dan maar by die huis blei? Gaan jy maar by dit aangaan, of gaan jy opstaan vir jou rechte, gaan jy opstaan vir Jesus Christus, want dit is die pad wat voorbereid moet word. Wat gaan jy doen? Dan in die tweede ding wat ons kan doen, wat hy sê daar so, is om die pad van Christus regheid te maak. Hoe maak een mens die pad van Christus regheid? Hy is uit nie die God. Ja, hy is God, hy kan nie. Maar hy wil vir my en vir jou gebruik in die wereld, om vir hom een voorloper te wees. En dit is ook om hy sê, hy wil jou hande, jou voete, jou mond, jou oor gebruik, om deel jou te werk vir die wereld. Hoe maak een mens die pad gelijk? Nou, dit laat my dink, toe ek in Johannes punt was, het Willem sy GPS van my geleef. Ek het geweet waar toe ek wil gaan, ek het geweet om waar by te kom, maar die GPS het my precies gehaal om waar by te kom, en dit is wat God het een plan in jou leven, dit is jou GPS, jy weet jy is op pad, jy weet net nie waar by te kom, maar jy moet beweeg, jy moet aangaan, jy moet begin leef volgens dit wat God in jou leven geplaas het. Maar wat doen ons? Ons raak buiten ons eie gode, en dan raak ons vervolg van ons self, dat ons die plan van God vergeet, en die pad wat ons moet loop, nie meer regheid is nie. Amen. Die waarheid is waar volgens ons moet leef, en hoor my vandaan, soveel kerke, het hulle waarheid is afgewaarde, ek praat nie van tradities en al die goede, ek praat van waarheid is, as ek praat van waarheid is, dan praat ek van wat die Bybel sê, reg en verkeerd is. Maar ons het afgebouwd, so dat ons gemakkelijk kan wees. Maar as jy gemakkelijk is, as jy op die verkeerde plek mens, dan is jy op pad jou help doen. Amen. Ons kan nie so
gemakkelijk wees nie. Ons moet gedurig herinner word om te verander en te groei. En dit sê vir my, om een reguit pad te loop, is om op 'n plek te kom om te sê, ek sal nie my vaders laat gaan nie, ek sal staan, ek glo wat die Bybel sê, as hy sê, Jesus is gebore uit 'n maagdheid, dan is dit so. Amen. Al sê die wêreld wat, kan jy daar pad reguit maak? Die derde ding, wat ons moet doen, is om elke dag op te vul sy jou vertaling. Nou, ek wil ek sommer net so vertaal om te sê, elke slaggat moet opgevul en reggemaak word. Wat is slaggate moet ons regmaak en opvul voor Kersfees? Die slaggate in die kerk. Daak dit wat jy so sit, so vir jaar lang, en jy nie gegroei het nie. Misschien moet jy een bietjie gaan kyk in jou lewe, hoekom het jy nie gegroei nie? En by God uitkom, sodat jy weer kan groei en kan ontwikkel, dat is een slag gaan, wat opgevul word. Misschien is het dat daar mense, wat skinder van ander mense, en slecht praat van ander mense, is daar tyd dat jy ophou van slecht praat, en skinder mense, en maak het een slag gaan toe, wat een slag gaat om, wat gemaakt word, en die kerk, waar mense strykel, misschien praat jy slecht van die pastoor, want hy irriteer jou, dit is tyd dat jy recht maak, met die pastoor daar, en wegmaak met die Heer, om my slag gaan toe te maak. Misschien is jy probleem met die geld in die kerk, en die geld in jou bezig, dis tyd dat jy die slag gaan, sal toemaak, en opvang, en wegmaak, want dit maak dat jy sal reguit kan loop. Misschien is het tyd, dat jy weer eens oor jou geestelike oor oopmaak, want dit het toegegaan, is een slag gaan, dat jy nie kan sien, vir die plan en die wil van God, van hierdie gemeente nie, en jy kan nie saamstap, nie, want die val en die slaggate wat daar is. En dan moet ons dit regkry en dan kyk voor Kersfees. Voor die Christusfees. Die vierde ding wat ek volgende wil los is wat hy sê is dat ons elke berg en hemel moet laat wegsak, laat gelijk maak. Nou, wat is die mooie woord van obstakels? Hindernis. Struikelblok. Berge en hemels, een struikelblok en dag van dag tussen jou en God, tussen jou en die Christusfees. Misschien het die Christusfees vir jou net een algemene dag geworden. Misschien het dit nie meer vir jou soveel beteken, betekenis is wat het aan die begin gehad het, soos wat het moes gehad het nie. Misschien het jy nodig om die berge en die dale te laat gelijk maak, sodat jy weer in die verhouding met die lewendige God, wat een mens na hierdie aarde toe gekom het, kan kom, sodat daar weer lewe in jou hart kan kom, sodat daar weer lewe in jou lewe kan kom, sodat daar weer ontmoetings met God kan kom, sodat daar weer openbaring van God in jou lewe kan kom. Jy het die tools in jou hand wat God vir jou gegeet, om die berge gelijk te maak. Maar jy moet net wil doen. Amen. En het help nie vanmorgen. Jy sê amen, en jy sê saam, maar jy doen niks nie. Amen. Het help nie, jy gaan nie uit, maar dan gebeur niks in jou leven nie. Dat beteken Kersfees vir jou een nul op die kontak. Gekoop die beste persente wat jy het, en deel met my wat oor, maar gekoop die beste persente, en is al wat het gaan bly, is persente in jou leven. Maar dan gaan nooit een ware betekenis van Christus in jou hart wees. Misschien is dit tyd geword, dat ons die vier punte in ons levens begin toepas, so dat ons weer die ware Christus wees. Maak nie saam wat sy dag nie, maak nie saam wat sy tyd nie, elke dag moet een Kersfees in jou hart wees, elke dag moet een geboorte van Jesus Christus in jou hart wees, want elke keer wanneer jy ontmoeting met God het, elke keer wanneer jy in sy teenwoordigheid kom, moet jy iets anders van hom sien, soos jy een nieuwe baba in jou leven elke dag sien. Amen. So ons
ons moet op een plek kom, vir hiervoor Kersfees, te besef, waarom Kersfees, en weet julle, ek wil afsluit met dit, wat hy sê dan, as jy by hierdie punte kom, dan, waarom die Kersfees gaan, is dan nie, wat jy die heil van God in jou leven gaan sien. Wat beteken dit? Dit beteken, jy sal die wonder en die goedheid en die bevrijding van God in jou leven sien en het geniet, dat sal deel word van jou leven, dagelijks in jou leven, elke dag wat jy te doen het, sal die bevrijding en die goedheid en die goedheid van God deel wees van jou, en dan sal daar tekstvers van Psalm 23 sê, dat dit goedheid en guns sal my volg al die dae wat ek leef. En dan kan jy maar amen sê, net as jy begin toepas wat God vir jou neem, sodat jy die voorloper sal wees om vir hom die pad in die wêreld en in die kerk en in jou leven te maak. Geseënde Kersfees. Mag jy julle ryklik seën.